Jy kyk na die groot ontbyt. So welkom terug. En dit is nou my voorreg om vir Mia Spes vanoggend hier in die ateljee te verwelkom. Mia, hartlik welkom. Baie dankie. Dit is verskriklik lekker om hier te wees en ek is bly ek het hierdie memo gekry oor die kleredrag vanoggend. Kan jy dit oor vertel? Maar nou ja, ons het <laughs> ons het drome, ehm um, van uh, 'n van, uh, van miskien 'n wat 'n morning show op ons eie. Ek dink definitely daar kan. Daar gaan iets <laughs> gebeur. Maar dis net om in 'n voorrag hom met jou te kan gesels, Mia. Ek dink ons begin met iWitness News en derde vlak van pandemie nog nie hier nie mod of pad vaarskiekenners. So Elsa, daar was um, nogal verwarringheid gewees hierdie week. Die minister van gesondheid, Dr. Willem Kiese, het vroeër gesê in 'n boodskap wat uitelik net vir die provinsies bedoel was, dat Suid-Afrika nou vir alle praktiese doeleindes in 'n derde vlak is. En ehm um, daarna is 'n persverklaring uitgerig wat toe gesê het, luister. Uvald dit kom er wekkend is dat die aantal ehm um, gevalle toeneem en die skerp styging is ons nog nie tegnies in 'n derde vlaag nie maar ek dink ehm um, dit is nie of 'n derde vlaag gaan kom op hierdie stadium nie dit is net wanneer so volgens hierdie artikel van iWitness News ehm um, het Suid-Afrika vir meer as 3000 nuwe COVID-19 infeksies in die laaste 24 uur verslag, verslagperiode aangemeld. Ehm um, dis 3221 gevalle en ons weer daar's veral byvoorbeeld kommer oor die Vrystaat, die Weskaap het gister hulle ehm um, virtuele media konferensie gesê hulle is ook baie bekommerd oor die pas waarteen die nuwe infeksie styg. Mm. So ek dink ja, dis beslis nie ehm um, em um, offertrankkom nie dit is nou 'n kwessie van wanneer is dit dae is dit weke daar was 44 meer sterftes gewees in die laaste verslagperiode so ons dodetal staan noual op meer as 55000 in Suid-Afrika so em um, owerhede hoewel ons nog nie tegnies in ons derde vlaag is nie is owerhede beslis bekommerd en em um, dit is ook hoekom dit nou belangrik is om mooi voorsorgmaatriel te tref en natuurlik dat ons inentings em um, program ook op tref kom ja En so gepraat daarvan, ek sien fase 2 van die nasionale COVID-19-inentingsprogram begin Maandag. So alsa Maandag begin fase 2 van ons inentingsprogram en dit mm -hmm. is nou natuurlik wanneer mense oor die ouderdom van 60 ingeënt kan word. Tot disver kan nog nie gesondheidswerkers ingeënt word en um, Maandag word die um, fase 2 nou begin en dit beteken mense oor 60 wat geregistreer is sal nou by hospitale of apteke ingeënt kan word. Daar is groot kommer dat 'n derde van die land se geraamde 1.3 miljoen mediese werkers in fase 1 ingeënt is. Mm -hmm. So ons is nog net deur 'n derde van die gesondheidswerkers wat tydens fase 1 ingeënt is, maar ons begin nou reeds met fase 2. Ehm um, so daar is kommer oor die pas waartoe die, in die inentings beweeg. Ehm um, Dr. Willem Kies is die gesondheidsminister. Hy sou kos dervoor stukke kry in die parlement. Hy was daar um, in die parlement om te praat oor sy departement se begroting en veral opposisiepartye het gesê luister, dit is nie teen um, ontwikkelde lande of ryk lande wat ons in um, Ons inentingskoers verschrikkelijk laag is. Ik nee, denk, 0,6% van die bevolking is al ingeënt. Mm. Dit is die in um, arm landen ook. Dit is ons niet meer inentings als wij bijvoorbeeld Zimbabwe al gedaan Zo, yeah. so, um, daar is komen, er die pas wat die in het en die En een van die grote manieren om een derde vlag te hanteren is om zeker te maken dat vooral jouw kwetsbare landsburgers ingeënt is. En dat is wat we snel wel moet zien gebeuren. Ons weer die doel is natuurlijk 40 miljoen landsburgers die in die volgende jaar, of dit was die doel wat geweest een paar maanden geleden. Um, ons zal nog maar moeten zien of dit gebeurt. Maar het zal niet mijn adem op en niet, maar het zal, ja, dit zal een goede verrassing wees. Ons weet maandag gaan daar een met Pfizer begin. Daar is nog een paar beslindings op pad, de paar miljoen besendings van Johnson Johnson. Ons ja. moet ontuigen wat belangrijk is van Johnson Johnson is. U komt van hier inentings intinks wel zien is dit is een, een enkele. en spiteën. So die kommer met Pfizer is is dat mense dalk nie gaan terugkom vir die tweede inenting nie en dat dit nie so doeltreffend gaan wees nie. Ja. So goeie nuus dat Suid-Afrika Maandag met fase 2 uiteindelik begin en dat mense oor 60 ingeënt kan word, maar ja, hulle gaan regtig moet pick up the pace, sê hulle in Engels. Definitief, want ek sien foto's, ek het 'n berig gelees op Netwerk 24 woë ek kan sien dat hierdie gesondheidswerkers in baie lang rye nee, nee, staan en ja. wag. Ek dink sommige van hulle staan tot 4 ure en wag vir daai enenting, maar dit moet gedoen word mm. en ek dink dit is wat 'n mens moet beklem toon. Maar net voordat ons aanbeweeg, um iets anders wat vir my uitgestaan het is dat ek Dr. Anban bellei, die adjunk direkteur-generaal van die Nasionale Gesondheidsdepartement uh um, ook gister op 'n aanlyn simposium mm. van die Mediese Fonds vir Staatsamptenare mm. gesê het, uh um, die sogenaamde Suid-Afrikaanse variant van COVID-19 is een mm. van die hoofvredes mm. waarom Suid-Afrika nog net so wat 0.7% mm. van sy bevolking teen die virus ingeënt het. So hy sê daar is lande wat baie goed vaar met die inentings, mm. maar 'n mens moet onthou dat van die lande 'n groter 'n so keuse van enstof het mm. soos onder meer AstraZeneca, mm. uh, Sputnik V en dan ook 'n uh, Sinopharm. So mm. uh um, dis ook uh, interessant om te sien Jy weet die rede is wat sommige mense aanvoer vir hierdie tipe van vertraging in die proses. En dit is ook wat opposisiepartye gister gesê het. Ons het vroeër die week van Adink president David Maboza gehoor wat ook gesê het ja. hy weet die regering was nie so doeltreffend geweest of so vinnig soos wat hulle moet nie, maar dit was faktore buite hulle beheer geweest soos byvoorbeeld die sta, die tydelike staking van die Johnson and Johnson en stof. Maar opposisiepartye het ook gister in die parlement gesê, hulle moet nou ophou om mense buite te blameer. Daar's ander ja. lande wat in dieselfde die hele wêreld sit in dieselfde sou onsie en stof moet nou meer die die program moet nou net eenvoudiger begin uitgerol word. Goed, dankie. Kyk ons nou politieke nuus. Eishof toe oorskorsing. So, ehm um, die geskoorde sekretaris-generaal van die ANC, Ys Magashuli, is nou die afgelope paar weke paal in die hooftrekke en dit is natuurlik omdat hy tydelik geskoors is verlede week. Ehm um, vroeër die week het die ANC se adjunksekretaris-generaal wat nou in sy posisie waarneem, Jessie Duarte, gesê hy moet om verskoning vra en hy het eers 24 uur gehad om verskoning te vra, dit het nie gebeur nie. Ehm um, toe hulle gesê dalk vir die einde van die week, daar was nog dadels gekom van sy verskoning. Hy het nog glad nie vers om verskoning gevra nie. Gister was al wel 'n video op sosiale media gedeel wat hy ehm um, baie van sy frustrasie daarop op 'n boks sak uithaal. So <laughs> maar van 'n verskoning omdat hy toe mos net nou die president geskorse het of 'n skorsingsbrief aan die president gestuur het. Daarvan het nog niks gekom nie. Ehm mm. um, hierdie berig net vir 24 sê nou die ehm um, Magashule sou vandag 'n hof aansoek op, op 'n semi-dringende grondslag teenoor sy skorsing indien. So die feit dat hy sou appeleer teen sy skorsing is 'n feit, maar hy gaan nou daai ehm um, semi-dringende ehm um, hof aansoek indien teenoor hmm. sy skorsing. So ek dink beslis die die kanse dat daar 'n verskoning kom is hoogs onwaarskynlik. Nog 'n iWitness News storie, oudminister sê hy het nie geweet Gupta's betaal sy vlug nie. So gister was baie oew op die sondekommissie van ondersoek na staatskaping en dit is omdat die oudminister en die voormalige ALR van die Vrystaat Mosibenziswa nee weer getuig het. Ons weet hy het al voorheen getuig en hy het veral getuig oor daai omstrede Estina Suwil projek en ook met met sy bande oor die Goptas. So net in kort waarmee dit verband hou is ehm um, daar was beweringe dat die Goptas vir 'n vlug vir hom en 'n gospelkoor betaal het in die toe en hy het toe gesê, ehm um, gister was dan was hy nou weer uitgevraai oor en hy het gesê luister, dit was blote toeval dat hy op hierdie vlug was. Hy het nie geweet die goetasie daarvoor betaal nie. En Adienko vragter Raymond Zando het toe gesê, maar daar was eposse gestuur heen en weer oor ehm um, byvoorbeeld die verblyfvreemdelings is getref van jou epos adres af. En hy het toe gesê een van die koorlede het sy ehm um, sê digitale toestel geleen en e-posse gestuur en dalk per ongeluk daai e-posse gestuur. So dit was nogal iets om te aanskou. Ehm um, gister maar hy sê hy het nie geweet die Guptas het betaal vir die vlug nie. Hy was op die vlug. Dit was blote toeval dat hy saam met die koor op hierdie vlug was en ehm um, ja, daai e-posse is dalk gestuur deur 'n 'n koorlid of iemand anders wat sy iPad gehad het. Hmm. Dis baie interessant. Ons kyk na die volgende storie op Marula Media. Uh, Brendan Hunter moordsaak na hooggeregshof verskuif. So dit is 'n saak wat natuurlik groot opslag gemaak het nee. verlede jaar en dit was die moord op die um, 21-jarige Brendan Hunter, 'n um, plaasbestuurder daarvan um, in die Vryheid. Gister het twee mans weer in die hof verskyn op aanklagte van moord en um, die saak is nou uitgestel tot Junie en is oorgeplaas na die hooggeregshof toe. So ek dink mense wil sien dat um, daar spoedige um, en dat hulle ja spoedige vervolgings is in daai geval. Ehm um, die een is op borgtog uit by die ander persoon is ehm um, steeds in aanhouding en ek dink hier is ook 'n saak wat mense dophou dit het in Senekal tot ehm um, ja tot die opruurgelyn Senekal na onderse moord so ek dink wat die gemeenskap eintlik wil hê is om te sien dat streng ehm um, straffe toegepas word dat streng fondse uitgegedien word om want dit is jy's op die oënde om um, sickermoordenaars van die straat af te kry en ook om aan die mense te keer om nie om te sien luister jy gaan gevang word jy gaan gevonnis word. So hierdie is 'n saak om dop te hou in Junie in die Hooggeregshof daar in die Vrystaat. Dwaalkoel tref Pretoria leerling in klaskamer. Hierdie is 'n baie tragiese storie en wat vir my so tragies is daarvan is 'n uh, 'n skool moet 'n veilige hawe wees. Ek dink vir al vir sommige leer, leerlinge wat uit on, in veilige gebiede, onveilige gebiede woon om skool te gaan, moet dit veilig wees as jy in jou skoolhekke is. Ehm um, ja, behoort jy veilig te wees. En hier het 'n 'n leerling, 'n graad 10 leerling van die Fusion Sekondêre Skool in Lotus Gardens in Pretoria, is sy op die skoolterrein deur 'n dwaalkoel getref. So in, volgens berigte wat e die voorval in pouse gebeur, die dwaalkoet het van buite die skoolterrein gekom deur 'n venster en het dit haar in haar rug getref. Sure. Sy word nou in die hospitaal behandel en daar is 'n polisie ondersoek van Stapel gestuur. Maar dit is absoluut traumaties. Ehm um, ek, ek kan nie dink vir ai die afsonige saak vir al familie vir familie wat redes het stem stuur haar skool toe na 'n veilige plek toe maar ook vir mm. ander leerdlinge jy loop op die skoolterrein pouse en jy word deur 'n cool getref. Mm. So dit is regtig komerwekkend um, en mense sien ongelukkig baie van hierdie stories ek bedoel veral in die, in Kaapstad waar daar baie verslag gedoen van jong kinders wat in die kruisvier beland waar deur dwaal cools getref word. Ja. Goeie me, ons het nou nie uitgekom by die buitelandse nuus nie en um, ja, daar is net 'n paar sekondes hoor, maar ek dink 'n mens kan dalk net noem. Baie dankie dat jy moeite gedoen het om vanoggend hier by ons in die ateljee uh, te kom kuier. En dan nou ons op jou Facebook bladsy op. Ja, ek het nou 'n weeklikse nuus-potsending begin. Dis nuus met spes elke Vrydagoggend, so dit word 07:30 opgelaai. Oor 'n paar minute sal hy daar wees en dit is wanneer ek regtig binne 10 minute vir jou alles sê wat jy moet weet van die week se nuus. So ek um laai dit op my Facebookblad. Mense kan dit daag gaan haal. Dit is heeltemal gratis. Hulle kan dit in daai WhatsApp groepe stuur vir al die WhatsApp groepe wat gewoonlik fopnuus versprei. Mm -hmm. So dan sê jy vir hulle luister, dit het nie gebeur nie. Hierso is die geverifieerde inligting. Um daar is ook um van die nuusmakers wat ons in Asenia die minister het iets gesê, sal ek sê luister, dit is wat hy te sê gehad het. En vandag praat ons byvoorbeeld met Mia Malan, die gesondheidsjoernalis, 'n absolute kenner op afalting ook met professor Dirk Kotse die politieke ontleder wat net bietjie van hierdie nuusstories in konteks bring. Ek dink mense is so oorweldig deur al die nuus wat na jou toe stroom. So hierdie sit ek dit net vir jou in 'n 10 minute potsending wat jy kan luister terwyl jy tande borsel, dan weet jy absoluut wat aangegaan het hierdie week. In die nuus daar gebeur verskriklik baie in 'n week in Suid-Afrika. So uh, hou my Facebook bladsy dop. Hy gaan nou 06:30 live en dan daar, jy gaan regtig alles weet wat jy moet weet van die week se nuus. Dit klink vir my baie insiggewend. Baie dankie Mia. Dankie Elsa. Dit was dan Mia se spes. Kom ons gaan groet.